ons is in Pinkster tydperk en ons het laasweek het ons stil gestaan om te kyk oor waarom die Heilige Gees gekom het om ons te bekragtig. En dit wat hy ons mee bekrag het was nie sodat ons geestelikheid of ons geestelike gawes tentoon kan stel om ons geestelike toestand of posisie te bepaal onder mense nie. Nee, waarom die Heilige Gees gekom het, was sodat ons kan getuig. Dit was die primêre doel waarom die Heilige Gees ons bekragtig het, sodat ons kragtige getuies kan wees. En ek wil graag aansluit by laasweek se woord wat ek gebring het, en as jy dit gemis het of dit nie kon kykie, is beskikbaar op YouTube op ons kanaal, so jy kan net gou daar gaan kyk onder lig en lewe. Maar ek wil vandag aansluit by dit wat ek laasweek gepraat het, en ek wil die vraag vir hoe laat die Heilige Gees jou getuig? Is 'n baie belangrike vraag, want getuienis in hierdie wêreld, juis in hierdie tyd waarin ons onsself bevind, is so kardinaal belangrik. Ons moet kragtige getuies vir God wees en vir sy koninkryk. Maar die probleem is, ons is in 'n kultuur groot gemaak waar daar vir ons geleer is dat daar oor sekere goed, sekere onderwerpe nie gepraat word nie. Nie baie keer in die huis, maar veral daar waar jy tussen mense is. En dit is wat baie sterk staan, is politiek en godsdienst. Die ou mense het altyd vir jou geleer om te sê, jy praat nie oor watter politieke partye in behoort nie, en jy praat nie oor godsdienst, kerk en sovoors nie. En dit het 'n kultuur gekweek, dat ons glad nie meer getuig rondom Jesus Christus, oor dit wat hy vir ons in ons lewens gedoen het. Maar, dan kan jy ook die ander kant, van hierdie mense wat die Christelike geloof oorbeklemtoon in hulle lewe, maar die beklemtoning op 'n heel verkeerde plek plaas. En ons sien dit veral onder die televisie evangeliste wat praat oor dat as jy Jesus Christus in jou lewe het, dan sal alles voorspoedig met jou gaan en dat jy die beste sal kry en dat hy vir jou die beste sal gee. En hulle beklemtoon hierdie hele aspek oor getuienis heel op die verkeerde plek. Maar nie teenstaande, ongeag of wat reg of verkeerd is, het God ons geroep, het die Heilige Gees ons bekragtig om kragtige getuies te wees. Maar hoe laat hy ons hoe kom die krag ons te hulp om werklik waar getuies te wees? En ek wil vir jou teksvers lees in Efesiërs 5 vers 1 en 2. En hy sê daarso: omdat julle God se kinders is, dis nou Paulus wat aan hierdie gemeente skryf, en hy sê, omdat julle God se kinders is, wat hy lief het, moet julle sy voorbeeld volg. Ja, leef 'n lewe van liefde soos ook Christus ons lief gehad het, deur homself vir ons oor te gee as 'n lieflike reukoffer aan God. So die kern van hierdie teksvers sê, ons moet die voorbeeld van Christus leef. Maar vanuit onsself sal ons dit nie kan doen nie. Want in natuur is ons hele natuur korrup as gevolg van die sonde. Maar met die hulp van God en die bekragtiging van die Heilige Gees kan ons dit leef. En die voorbeeld wat Christus gedoen het, is hy het homself geoffer as 'n lieflike offer aan God. En so moet ons onsself offer aan God daagliks, sodat ons leefwyse, ons leefhouding 'n getuienis aan mense kan wees. Om getuig beteken eerder dan om met 'n nuwe bewustheid te leef. 'n Bewustheid waar ons die geer van God, die geer van Christus kan uitleef aan 'n wêreld wat verlore gaan.
En hierdie bewustheid gaan nie oor die oor myself nie. Hierdie bewustheid gaan oor God en hoe ek God se koninkryk kan bevorder en kan uitbrei. En hoe ek kan my lewe inrig om werklik voor in diens van God te kan staan. En daardeur bekragtig die Heilige Gees ons. Wanneer ons in die normale lewe, wat jy baie keer dink mense, dat wanneer jy in 'n geestelike omgewing, in 'n geestelike atmosfeer beweeg, soos byvoorbeeld Sondag by ontmoetings, of wanneer jy met geestelike mense te doen het, dat jy dit daar die getuienis is, en dat jy daar die hoë standaard leef van opoffering. Maar dit is eintlik andersom. Ons getuienis word bekragtig juist daar waar dit nodig is, in die wêreld. Daar waar mense stikkend is, daar waar mense God nodig het, daar moet ons die Heilige Gees toelaat om deel ons te kan werk. Beteken dit dat ons perfek is? Nee, glad nie. Dit beteken eerder dat jy jou mens wees en verwonding ook net soveel meer van God se liefde kan sien en dus kan deel. Want in jou seer, in jou bewonding, in jou onperfektheid ontdek jy God se grootheid en liefde, en juist dit verkondig jy deur jou leefwyse en deur jou manier hoe jy optree en die lewe aanpak. Dis op die ou einde van alles is dit God wat deur ons dade en liefde aan die woord moet kom. Die vraag dan wat ek aan jou wil vra is, jou getuienis taal, die leefwyse, die optrede, die woord, wat is dit wat ek en jy verkondig? Wat is dit wat beklemtoon word in ons lewens? Wat is dit wat mense eersins raak sien wanneer hulle met ons te doen het? En wanneer jy regtig waar ernstig is om 'n getuienis van Jesus Christus te wil wees oor dit wat hy in jou lewe gedoen het en nog steeds doen, moet ons lewens en optrede op so 'n manier wees dat ons sal terugstaan en dat die Heilige Gees ons sal bekragtig en help om hierdie getuienis uit te leef. Want uit ons eie toe doen gaan net 'n onperfekte die mekaar storie gekommunikeer word. Maar deur die krag van die Heilige Gees, juis in ons die mekaar lewe van onperfektheid en dinge wat verkeerd gaan, kom die Heilige Gees en verkondig deur ons lewens 'n perfekte storie. Want die storie gaan nie oor ons nie. Die storie gaan oor Jesus Christus wat gekom het vir hierdie wêreld, vir jou en vir my, om vir ons 'n nuwe lewe te gee, om vir ons te bevry juis van hierdie goed wat ons so stakel, wat ons so om vasdruk. Ons het Christus nodig. En hoe meer ons Christus nodig het in ons lewens, hoe groter word die getuienis in ons lewens. Want hoe meer ek afhanklik is van hom, hoe meer het ek nodig van hom. En hoe meer ek nodig van hom het, hoe meer kan sy natuur, sy maniere, sy pad, sy rigting in my lewe weerspieël word en gedemonstreer word en begin bekragtig word. Ek wil jou aanmoedig vandag. Wil jy nie werklik waar 'n genuine ware getuienis van God wees? Want baie keer is ons so fake in ons optrede,
en ons maniere daar tussen mense. En al wat God soek is genuine mense, sodat hy hierdie genuine mense wat vol foute is, vol dinge is, kan gebruik as kragtige getuienis. En dit is daai hoe die Heilige Gees ons gebruik as getuienis. Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir u insaag in ons lewens. As onperfekte mense, as mense wat God nodig het elke dag, help ons om kragtige getuies vir u te wees, om werklik waar die woorde deur ons lewens, deur ons dade, deur ons dit wat ons spreek, Christus sal spreek en leef. En ek dank u daarvoor in Jesus naam. Amen.